Vriende, baie welkom by ons 88ste koffietyd geleentheid. Soms gebeur die onmoontlikste dinge met mense. Dit laat my dink aan 'n dame met die naam van Vesna Vulovic. En sy was 'n Joegoslawiese lugwaardin. En terwyl hulle op pad Kopenhagen toe gevlieg het, het die vliegtuig ontplof en sy is uit daai vliegtuig uitgeslinger en het 33.000 voet geval. En al wat sy oorgehou het was 'n paar beenbreuke en bietjie skedelbreuk. Dit laat my dink aan nog 'n man met die van Selak, sy naam was Franij Selak. Toe hy 33 is, toe beland hy in 'n treinongeluk waarin baie mense dood is en hy het dit oorleef. Die volgende jaar, toe val hy uit 'n vliegtuig uit en hy val op 'n bal hooi, met die gevolg dat hy toe nou nog geleef het. En 2 jaar daarna, toe gebeur dit dat die bus waarin hy ry, beland in die rivier en weer eens sterf 'n klomp mense, maar hierdie Franij oorleef dit. 2 jaar daarna ry hy met sy motor en die petroltank ontplof. Gelukkig het hy ontsnap. En glo dit of jy wil of nie. Hy koop toe 'n nuwe motor en dit was net 'n tyd daarna toe ontplof hierdie kar se petroltank ook. Nou uit dit alles het hy ontsnap en so 4 jaar daarna toe wen hy die nasionale lotery. En hy het geleef tot 85 toe hy oorlede is. Dit laat my ook dink aan 'n man wat 7 keer deur die weerlig geslaan is en hy het dit oorleef. Ek kan nou net sy naam vergeet, maar toe gaan pleeg hy selfmoord. Eintlik hartseer. Ek lees van 'n ander man in die Bybel wat ook al hierdie dinge deurgegaan het en ek lees hier in 2 Korintiërs hoofstuk 11 vanaf vers 23. Paulus sê, ek was meer in die tronk. Ek is meer dikwels geslaan. Ek was dikwels in doodsgevaar. 5 maal het ek van die Jode die gebruikelike straf van 39 houe gekry. 3 maal het ek lyfstraf gekry. Ek is baie maal met klippe gegooi. Hy sê 3 maal het ek skipbreuk gelei en 1 maal het ek dag en nag in die oop see deurgebring. Ek was dikwels op reis en in gevaar. Hy sê ek het gevare van rowers gehad, ek het gevare van my volksgenote gehad, gevare van die heidene, gevare in die stad en gevare in die veld, gevare op die see en gevare onder valse broers. Hy sê daar was my harde werk en swaar kry, dikwels nagte sonder slaap, dikwels honger en dors, en dikwels was ek sonder kos, sê Paulus, sonder skuiling of bedekking teen die koue. Behalwe dit alles was daar nog die daaglikse bekommernisse, die besorgdheid oor die gemeentes. En dan sê hy net in die volgende hoofstuk, sê hy vers 10, hoofstuk 12 vers 10, oor al hierdie goed, sê hy, daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede, ter wille van Christus, want as ek swak is, dan is ek sterk. Met ander woorde, Paulus sê dat hy eintlik as dit ware ervaar het dat hierdie goed het hom baie sterker gemaak. Jakobus kom in Jakobus 1 vers 2 tot 4 en hy praat amper dieselfde as Paulus. Mense kan sien, hulle was mense wat die Here absoluut gedien het. En Jakobus kom en hy sê ons moet bly wees wanneer moeilike dinge oor ons pad kom, want dit is 'n toets wat lei tot volharding. En hierdie volharding lei weer verder tot geestelike volwassenheid. En nou vir vandag wil ek nou nie sê ons moet bly wees oor al die moeilikheid wat jy in die hande kan kry nie. En ons moet ook nie gaan soek vir moeilikheid nie. Want ons is ook nie smart vrate nie. Maar ek dink as ons deur moeilike tye gaan, dan moet ons vir die Here vra, Here, help my om te groei daardeur. Here, help my om krag te kry daardeur. En bo alles, Here, trek my 'n bietjie nader na U toe. Sien jou môre.